En ons het verlede week gepraat oor ontmoet Jesus weer vir die eerste keer. En toe het ek met jou gepraat oor Markus, uit Markus se story, waar hy ontmoeting met die Jesus gehad het. En ek het begin verlede week en ek het vir julle daai videoklip gewys. En as jy nou hier was nie, gaan kyk op YouTube, dit is daar. Hoe baie teoloog vandag sê dat hulle nie meer glo en selfs die opgestaande Jesus nie. En hoe dat Markus sy lewe verander het. So, gaan kyk maar na. Maar vanmorgen gaat ons aan en ons praat oor, ontmoet Jesus weer vir die eerste keer in jou omstandighede. Nou, omstandighede kan enige iets wees. Dit kan wees, ja, baie van ons dink dadelijk ons financiële toestand, dit is maar hoe ons as mense ons maar is, nee. Anders sal weer dink, nee, is die siekte waarmee ek een probleem het. Of, nee, Jesus, dit is my man, my vrou. Jy weet, gister was nog ons baie snaaks, en dit is nou grappie tussen die mans, hoor, vrouwens kan my later kruisig. Ons het net gesing, jy my vry maak by die kruis, ne, so. Die ou kom met die boek al gister, hy sê dit nog ons gekoop, is een mooi geprinte boek, soos een boek, en op die boek staan daar, everything men want to know about women. Hy sê, toe hy die boek sien, toe gryp hy dit uit die baan in die boekwinkel. Maar in die boek, is daar net blank braaie. Nou ja. Ek hoef nie nie verder te praat nie. Maar so kan ons omstandighede wees. Die toestand wat ek myself, my gedagtes, wie ek is, myself insit. Dit kan positief wees, ja. Maar ek dink in die meeste gevalle het dit 'n negatiewe effek waar ons onsself sit. Die gesegde sê, want hoe jy dink, so is jy. Ek wil jy saam met my blaai en my lees Romeine 11 vers 36. Romeine 11 vers 36, ons het laatst week gehoor en sê, Markus het gesê, ek het die opgestaande Jesus ontmoet, wat my hele leven verander het. Nou kom Paulus, nou ook Paulus, jy weet, dink 'n bietjie aan nou Paulus, na die tyd toe praat ek van die ouwens, toe die Amerikaanse prediker klaar gepraat het, toe gaan sit ons daar so een kant in ons sels. En die nou sê toe, en het laat my nogal dink, Paulus was hierdie oukie, wat die ontmoeting met Jesus gehad het, die fenomenale ontmoeting met Jesus. Ek dink, allemaal van ons, droom daarvan om so ontmoeting met Jesus te hê, so close. En net wat al Paulus wil doen, is net iets goed. Maar oor waar hy kom, dink 'n bietjie aan, oor waar hy kom is hy in die moeilikheid. Of jy ons wil om kruisig, of hulle wil hom doodgooi met klippe, of hulle jaag hom uit die dorp uit, dink 'n bietjie aan. Paulus wil goed doen, en Jesus, wat moet hy nie, of hulle gooi hom in die tronk, daar in die diepste tronk, hy, maar nou kom en nou sê hy, uit hom, deel hom, en tot hom, is alle dinge. Hoor jy wat sê hy hierso? Ek dink jy snap nie. Uit hom, deel hom, en tot hom, is alle dinge. Johannes kom in Openbaring, en ek het so rukkig, en ek wonder of julle my preek sal ek onthou. Dis 'n lekker toets. En ek het gepraat oor Johannes, wat die ontmoeting met Jesus gehad het, al Patmos. En hy sê, sê Jesus vir hom, ek is die Alfa
en die Omega. Met andere woorden, as ons dink oor wat Paulus nou hier so sê, uit hom, tot hom, in hom, deur hom, noem het maar op. Is hy die een? Kom ons praat van, hy sê skrywer, hy sê auditeur van een boek. Hy die eerste hoofstuk, en hy die laaste hoofstuk. Nou, ek is nou een van die ouwens wat nie baie lief is vir leesie, so ek lees een stukje in die eerste hoofstuk, en ek lees een stukje in die, en ek het dit op college te doen, die laaste hoofstuk, en die ouwens het my uitgevang. Maar so wil ons ook wees. Ons wil in die eerste hoofstuk wees, en ons wil in die laaste hoofstuk wees. Maar die story binnenkant wil ons nie deurgaan nie, want dit is daai omstandighede wat nie so lekker is nie. Maar dit is juist daar waar die auditeur die story van die eerste hoofstuk na die laaste hoofstuk skryf. Maar dit is die ander woorde, as ons een ander voorbeeld gee, dat ons is soos een gloeilam. Een gloeilam is nutteloos as hy nie ingeskakel is by een plak, en moet dit nie gaan toets met jou vinger nie, en hy plak is nie aangeskakel nie, dan is die gloeilam nutteloos. Met ander woorde, dan moet een bron van krag deur hom vloei, sodat hy nuttig kan wees. Nou sê Paulus, as jy nuttig wil wees, iets wil wees, ergens wil kom, dan moet jy ingeskakel wees by die bron van krag. Maar die puntjie hiervan is dat ons moet op besef kom dat ons niks uit onszelf uit kan doen. Ons wil so graag die auditeur van my eie lewe wees. Ons wil so graag een effect maak in my eie lewe, so dat ek die story van my lewe kan skryf. Maar ongelukkig werk het nie so nie. En daarom kom ons baie keer op een plek in ons levens, wat ons self die vraag afval. Wat is my Alpha en my Omega? Dis, vir ons diep binnen in ons self, soek ons, het ons gedurende soeke, nou, wie is ek? Waar kom ek vandaan, hoofstuk 1? En waarheen gaan ek op pad, wat maak ek hier? Dis vir ons self die vraag, waarom, Leon, gaan die lewe? Waarom gaan die lewe? Jy sien, diep binnen in ons, het ons die behoefte om een identiteit vir onszelf te bou. Maar soos wat ons soek om een identiteit vir onszelf te bou, maak ons vir onszelf Alfas en Omegas. Maar jy sien die probleem van hierdie Alfas en Omegas is, omdat mens gemaakt is, hou het nie. Is daar nie een regtige begin en een regtige einde nie. Dis fake. Nou het jy al fake, my seun sal vir jou kan sê, wat is fake mesh? Is mos hy, wat is hy wat jy die pakkie smash? Is fake. Hy wil nie dit eet nie, maar dit is fake. Mama, Maar so maak ons ons smashes in ons levens en ons wil het vergelyk met die ware mash. En weet julle wat is die effect van nagemaakte goed in jou mond? Bring een nasmaak. En so sit ons elke keer in omstandighede met een nasmaak en ons kom nie uit die omstandighede uit die, want ons skep ons eie Alfas en Omegas in ons omstandighede. En dit maak, bring een groot probleem. Maar die ding is, hoe mooi vermoe, vir God, kom met die voorvaders, die kerkvaders,
Nou, ons glo nie in voorvaders, jy hoor. Daar is voorvaders, maar hulle is voor. Die ou kerkvaders het gesê, dat ons op 'n plek moet kom, dat God met ons dans. Wat bedoel hy daarby? Dit beteken, mense, dat daar kan nie 'n dans wees van die lewe, as God nie by betrokke is nie. Want dit is God, nou, moet nie vir my vorm te dans nie, want ek kan nie dans nie. Ek sal my Ruska se tone, pimpel, pers, blauw, pink, noem het maar op in die trap. Maar so wil ons in die lewe dans. Nou, dans het een ritme, dis ook om ek kan dans nie, want ek het nie een ritme nie. En ek het twee linker, rechter, achtervoete, noem het maar op. Maar ons wil ons eie ritme bewerkstellig, maar die ritme van die lewe kan nie plaasvind in die dans, sonder God nie. Dis het ons God nodig, om die lewens dans, te kan dans. So as jy wil sin maak van jou lewe vanmorgen, as jy wil weet waaroor gaan die lewe, dit gaan net oor een ding, en dit is dat jy tot 'n besef moet kom, dat jy nie alleen die lewe kan dans nie. Dat daar 'n groote bron van is, by wie ek en jy moet inskakel. Dis, om my omstandighede te kan verstaan, om te weet waartoe is ek op pad, moet ek die bron ken, wat vir my het kan help dans. Want jy sien, baie keer, wanneer ons in omstandighede kom, daar hak ons vast, soos 'n plaat, het jy al op die ritme van muziek gewieg of so, en dan, val in die oudtijds, jy kan nou, die jong mense ken dit nie, maar hy groot plate, en dan, ek kan onthou vir Heidi, Heidi, het is wat ons doen in ons omstandighede, so is ons, Heidi, en eintlik wil jy sê Heidi, hoor julle, wat is, jy lag, maar dit is hoe ons lewens leef. En dan sê God, kom saam met my in die ritme van die lewe, sodat jy in geluk kan kom, om deur jou omstandighede, wat God het nie beloof, hy sal die omstandighede wegvat hê, maar wat hy wel beloof het, is om jou daardeur te vat, sodat, hoekom? Sodat jy 'n beter mens kan wees, sodat jy kan leer, sodat jy gevorm kan word, om een beter danser te kan word, om in ritme met die lewe te dans. Nou as ek nie oefen nie, waar oefen ek? Juist daar waar dit moeilik is. Nou hier is 'n baie belangrike punt. Die manier waarop jy lewe, hoor nou ja, die manier waarop jy lewe, is 'n gevolg van jou idee van God en hoe jy na God kyk. Die manier hoe ek en jy lewe in ons lewe ingestel het. Brian Houston is nou die ou van Hillsong, die hoofpastoor van Hillsong kerk. Hy tweet Vrydag, toe sê hy, 'n skip gaan net waar die rata hom heen wys. Hoor nou mooi. 'N skip gaan net daar waar die rata hom heen wys. Dit wat in jou hart is, is waarna toe jy lewe. Nou as daai skip se rata vir hom op die rotse vat, nou vaar vir my, ek was nou nie op 'n groot skip nie, maar ek was op 'n paar bote met die NSAI. Ongeag of hy rata vir jou verkeerd of wegwys, die boot gaan so toe, jy stel die boot om so toe te gaan. So dis wat jy vandag dink oor God en voel, en dit beteken nie daai wat jy in die sonnaskool, so, niks in die sonnaskool hê, maar ons het hier 'n mooi story van God in die sonnaskool geleer. Nee, nie daai story nie. Maar daai story
wanneer jy in die omstandighede is, wat jy nie meer weet wat ek kan doen nie, daar is toe, wanneer jy bid en jy dink, jy word nie meer geantwoord nie, soos wat jy dink. Wat dink jy daar van God? Daar wat jy dink oor God, is hoe jy jou leven gaan inrig. Dis moet ons een verstelling maak met ons gedagtegang. Hoe ons dink oor God, wat jy sien, hoe ons dink oor God, gaan maak of ek in oorwinning gaan leef of nie. Hoor my vandag. Hoe ek dink oor God, gaan maak of ek in oorwinning gaan leef of nie, gaan maak of ek op koers is of nie, gaan maak of ek in ritme is of nie. Dis moet ek op 'n plek kom in my lewe, dat ek my gedagtes, my idee van hoe ek na God kyk en ervaar, sal verander, sodat ek hom op die regte manier sal sien, en op die regte manier sal ervaar. En hoe moet ons hom sien? Hoe gaan ons hom lees sien? Gaan lees jou Bybel. Gaan bid. Gaan stap 'n pad saam met God. Hoe het Adam vir God geleer ken? Deur die hoor sê, deur sy gevoel, deur wat sy vrou vir hom vertel? Nee, elke dag het God saam met hom op pad gestap. Ongeag of jy nou besig is of wat, maak tyd om saam met God op pad te stap. Dis al maniere. Jy God kan ken. Dis moet ek weet dat ek nuwe sin in sy bestaan moet kry. Die Bybel sê Filippense 3 vers 10. Wie is Paulus? Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Sodat ek hom kan ken in waar? In die krag van sy opstanding. Markus het ontmoeting gehad met die opgestaane Jesus. Ek en jy moet ontmoeting hê met hierdie opgestaane Jesus, sodat daar weer vir ons 'n nuwe Jesus in ons lewe kan wees. Nie net maar net nog 'n sonnaskool Jesus en 'n kerk Jesus nie, maar 'n ware lewendige Jesus in ons lewens wat elke dag lewendig is in ons harte. En ek wil vir jou die voorbeeld vat van Abraham. Wie van julle weet dat Abraham was die vader van baie nasies? En dat hy die voors, hy die saad gebring vir die Jode. Wie weet dit? Glooi julle dit? Die Jode het uit hom uit ontstaan. Is dit so? Wie van julle weet dat hy nie 'n Jood was nie? Wat was hy? Hy was 'n heiden, nee. Ha, hoe kan hy Jood wees? Hoe kan die Joodse volk uit hom uit ontstaan? Daar was al reeds Jode gewees dan. Was daar nie? Het die volk van die Jode uit hom uit ontstaan? Ok, maar dit sou nie plaasgevind het, julle is reg, dit sou nie plaasgevind het, 'n Joodse volk in 'n klomp nasies uit hom ontstaan het, alhoewel die ander nasies al reeds was, want God het eers 'n verandering in sy hart gebring. Dit sou daar nie 'n ontstaan gewees het, van die heiden, om 'n nuwe volk, 'n nuwe geslag te bring, as God hom eers binnenin, as ek het so kan stel, die Jood gemaak het. Wat wil ek daarmee sê, is ek en jy, moet op 'n plek kom, waar daar, as ons nuwe sin in die lewe wil hê,
in sy bestaan, moet ons op 'n plek kom, waar hy nuwe lewe van sy openbaring in ons harte instort. Sodat ons 'n nuwe prentjie, 'n nuwe idee, 'n nuwe leefwyse, 'n nuwe ontmoeting in ons omstandighede met Jesus sal kry. Vanmôre sit jy hierso in omstandighede, maar jy het die ritme van jou lewe verloor, jy het jou oog afgehaal van Jesus Christus af. Jou omstandighede oorweldig jou, maar soos 'n Abraham wil God 'n nuwe lewe, 'n nuwe geslag in aanhalingstekens in jou lewe in deponeer, sodat jy in ritme in die dans van hom kan kom. Ek wil jou uitnooi vanmôre, as jy sê ek wil nie meer toelaat dat omstandighede my onderdruk en verbrysel nie, maar ek wil toelaat dat Jesus weer vir my nuut word in hierdie alles. Dat ek weer in ritme, soos wat ek gesê het, met God kan kom. Wil jy nie saam met my staan, ek vir jou gebed doen nie. Here, ek wil bid vanmôre vir elkeen wat staan vanmôre voor u. Sê Here, ons almal is in omstandighede, en partykeer kom hierdie omstandighede en dit onderdruk ons net. Dit laat ons uit die ritme uitkom met God. En ek wil bid vanmôre, Here, dat u elkeen net weer eens hulle sal nooi om in hierdie ritme van God in te beweeg. Net weer eens 'n ontmoeting met Jesus Christus sal hê. Die een wat vir ons aan die kruis gesterf het. Die een wat vir ons die sin in die lewe wil gee, die kragbron wil wees, wil ek vanmôre bid dat u vir hulle dit sal wees. Dat ons, Here, vooruit sal beweeg met God saam met ons. En ek dank u daarvoor. Amen.